Welkom by nog 'n episode van Is jy slimmer as 'n matrikulant? In vandag se speletjie is daar 15 vrae wat wissel van maklik, medium en moeilik. Kom ons kyk hoeveel uit 15 jy reg kan kry. Watter provinsie het die grootste geografiese oppervlakte in Suid-Afrika? A. Limpopo, B. Noord-Kaap, C. Oos-Kaap of D. Noordwes? B. Noord-Kaap. Die Noord-Kaap is inderdaad die grootste provinsie in Suid-Afrika en beslaan byna 'n derde van die land se oppervlak. Wat is die funksie van die niere in die menslike liggaam? A. Produseer hormone. B. Filtreer afval uit die bloed. C. Reguleer asemhaling of D. Dra suurstof. B. Filtreer afval uit die bloed. Het jy geweet die niere filtreer ongeveer 200 liter bloed per dag en verwyder afvalprodukte deur urine? Wat beteken BBP? Bruto binnelandse produk. A. Totale waarde van finale goedere en dienste. B. Totale belasting. C. Totale staatsskuld of D. Totale invoere. A. Totale waarde van finale goedere en dienste. Het jy geweet BBP meet die ekonomiese uitset van 'n land binne 'n spesifieke tydperk, gewoonlik 1 jaar? Wat is die SI-eenheid van energie? A. Newton, B. Volt, C. Joule of D. Watt? C. Joule. Die joule is vernoem na die Engelse fisikus James Prescott Joule. Wat is die hoofdoel van die grondwet? A. Reguleer inflasie. B. Beskerm fundamentele regte. C. Stel rentekoerse of D. Beheer provinsies. B. Beskerm fundamentele regte. Het jy geweet die Suid-Afrikaanse Grondwet van 1996 bevat die handves van regte wat die basiese menseregte van alle burgers beskerm? Wat gebeur tydens meiose? A. Groei van liggaamselle. B. Produksie van geslagselle of gamete met die helfte van die normale aantal kromosome. C. Energieproduksie of D. Verdubbeling van kromosome. B. Produksie van geslagselle met die helfte van die normale aantal kromosome. Het jy geweet meiose produseer geslagselle met 23 kromosome elk, die helfte van die normale 46? Wat beskryf 'n federale stelsel die beste? A. Sentrale regering met alle mag. B. Geen provinsies. C. Mag word gedeel tussen sentrale en provinsiale regerings of D. Provinsies is onafhanklik. Die antwoord is C. Mag word gedeel tussen sentrale en provinsiale regerings. Het jy geweet in 'n federale stelsel soos die VSA deel die nasionale en streeksregerings wetgewende mag? Wat is die funksie van klorofil? A. Absorbeer ligenergie vir fotosintese. B. Vervoer water. C. Produseer proteïene of D. Berg vet. A. Absorbeer ligenergie vir fotosintese. Klorofil is die groen pigment in plante wat sonligenergie absorbeer om glikose te produseer tydens fotosintese. Wat beskryf 'n handelsbalanstekort? A. Uitvoere groter as invoere. B. Invoere groter as uitvoere. C. Geen handel of D. Hoë inflasie. Die antwoord is B. Invoere groter as uitvoere. 'n Handelsbalanstekort beteken 'n land koop meer van die buiteland as wat dit verkoop. Dit kan die wisselkoers beïnvloed. Wat is die funksie van 'n transformator in 'n elektriese stelsel? A. Verander spanning. B. Meet stroom. C. Berg energie of D. Verminder weerstand. A. Verander spanning. 'n Transformator gebruik elektromagnetiese induksie om wisselstroom se spanning op of af te skakel vir veilige verspreiding. Wat beteken die begrip eksterne effek of in Engels externality? A. Privaat koste. B. Regeringskoste. C. 'n Koste of voordeel wat derde partye raak of D. Belasting. C. 'n Koste of voordeel wat derde partye raak. Het jy geweet besoedeling is 'n klassieke negatiewe eksterne effek? Die fabriek dra nie die volle sosiale koste nie. Wat beskryf die Le Chatelier se beginsel? A. Energie word geskep. B. Ewewig verskuif om veranderinge teen te werk. C. Temperatuur bly konstant. Of D. Druk het geen invloed. B. Ewewig verskuif om veranderinge teen te werk. Die Le Chatelier se beginsel sê, as 'n stres op 'n ewewigstelsel toegepas word, sal dit verskuif om die stres te verminder. Wat is die rol van SAQA? A. Organiseer verkiesings. B. Standaardiseer en akkrediteer kwalifikasies. C. Stel rentekoerse vas. Of D. Vorder belasting in. B. Hulle standaardiseer en akkrediteer kwalifikasies. SAQA, Suid-Afrikaanse Kwalifikasieowerheid, bestuur die Nasionale Kwalifikasieraamwerk NKR wat alle kwalifikasies reguleer. Wat gebeur met die vraag na 'n produk wanneer die prys van 'n plaasvervangingsproduk styg? A. Die vraag neem toe. B. Die vraag neem af. C. Die vraag bly konstant. Of D. Die vraag verdwyn. A. Die vraag neem toe. Het jy geweet as botter duurder word, koop mense meer margarine? Dit illustreer die beginsel van plaasvervangingsgoedere. Watter beskrywing van die begrip kapitaalvorming is die akkuraatste? A. Verhoging van belasting. B. Vermindering van skuld. C. Belegging in kapitaalgoedere om toekomstige produksie te verhoog. Of D. Inflasie. C. Belegging in kapitaalgoedere om toekomstige produksie te verhoog. Kapitaalvorming, soos die bou van fabrieke of koop van masjiene, is noodsaaklik vir langtermyn ekonomiese groei. Dankie dat jy saamgespeel het. Laat weet ons in die kommentaar hoeveel het jy reg gekry. As jy nog pret Afrikaanse speletjies wil speel en wil leer in Afrikaans, klik op die volgende video.